Hallo daar vriende, lekker om weer met jou te gesels. Ek neem gauw hierdie video op voordat ons volgend load shedding kry. En ek wil 'n bietjie met jou verder gesels oor wat ek die vorige keer oor gepraat het en ek het die vorige keer gepraat oor wat is waarheid. En waarheid is 'n baie komplekse onderwerp om oor te praat, want mense het verskillende waarhede beeld, mense glo verskillende goed. Mense het verskillende definisies oor waarheid en ons het dit gesien selfs toe ons die definisies bespreek het goed en as jy daardie boodskap gemis het, dan kan jy dit gaan kyk en dit is op die vorige keer wat ek 'n video gestuur het. Maar vandag wil ek bietjie verder praat oor waarheid en wat ons laas keer oor by uitgekom het om by die waarheid uit te kom sodat ons by die ware waarheid uitkom, is daar net een waarheid. En dit is Jesus Christus. Dit het hy self gesê in Johannes 14 vers 6, as jy het laatste keer sy video gekyk het, het ek het daar bespreek, maar ek gaan net gauw vinnig vir jou noem, Johannes 14 vers 6 sê Jesus, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So, hy het gekom en hy het werklik waar God sy soevereiniteit en sy karakter aan ons kom wys en geleef en gedemonstreer. Nou Paulus kom en dan sê hy iets baie belangrik wat ons moet rondom Jesus as waarheid moet verstaan. Paulus kom en dan sê hy, ek verkondig niks anders as Jesus Christus nie. En ek wil dit gou vir jou lees, 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 2, 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 2 sê, wat my betref broers, toe ek na julle toe gekom het om die geheimenisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus as die Christus en wel oor hom as die gekruisigde. Hy sê, ek het die geheimenisvolle waarheid na julle toe gekom en ek verkondig niks anders as hierdie waarheid, as Jesus Christus, as die gekruisigde nie. So Jesus Christus, as ons waarheid in hierdie wêreld en in die samelewing wil opsom en wil verstaan, is dit, kan ons niks anders te praat as oor Jesus Christus, as die waarheid nie. Maar die vraag wat ek vandag met jou wil praat is, staan jy vir hierdie waarheid? Staan jy vir Jesus Christus as die waarheid? Nie die illusie of die opinie of die misvormde waarheid wat baie mense of dalk selfs jy weet het nie en wil oor praat nie. Daar's net een waarheid en dit is Jesus Christus as die gekruisigde. Dit is alleenlik waarvoor ons as mense moet staan, maar die vraag is, hoe bold is jy, as jy vir hierdie waarheid staan? Ek wil gou vir jou story, gou vertel vanuit die Ou Testament uit, en jy kan dit gaan lees daar so in Daniel, en dit is die story van Sadrach, Mesach en Abednego. Nou, dis moeilike name, toe ek jong was en ek hierdie name gehoor het, weet ek baie die mekaar geraak of ek het dit glad nie onthou nie, want dit is nie somme lekker uitspreek name nie. Maar dit is die story van hierdie drie jong manne wat onder die koningskap van Nebukadneser gewees het. Hulle was Jode, maar Nebukadneser nie. Maar hulle het in die paleis van Nebukadneser gekom en onder sy bevel het hulle uitvoerings gedoen in die paleis en hulle was suksesvol want hulle het reg geëet, hulle was wys want God het vir hulle insig gegee en daarom het hulle bo die andere gestaan en as gevolg van dit het die andere jaloers geraak op hulle en hulle het 'n slinkse plan beraam en hulle het na die koning toe gegaan en vir die koning gesê, luister hier, jy is so wonderlike koning, daarom dink ons, jy moet aanbid word, en die koning dink toe, jy is, dit is een goeie plan, want hy is baie belangrik, en hy is seker baie vol van homself gewees,
En hy stel toe 'n wet in om te sê dat almal hom moet aanbid of in beeld, hulle het ook beeld van hom gemaak, moet hom bid. As hulle hom nie aanbid nie, was hulle in 'n vuuroond gegooi. Hoekom die manne dit gedoen het, om hierdie voorstel in die koning gemaak het, want hulle het geweet, Satag, Mesach en Abednego, aanbid 'n ander God. Hulle sal nooit hulle knie buig voor hierdie koning nie. Want daar is een God wat hulle aanbid het. En die story was, Satag, Mesach en Abednego was uitgevang dat hulle nie hulle knie gebuig het voor die koning nie. En hulle was voor die koning gebring en die koning was baie teleurgesteld en hy sê vir hulle, maar julle het geweet wat om te doen. Hoekom het julle nie voor my beeld of buig voor my nie, om hy te aanbid nie? En hy sê vir hulle, ek gee vir julle nog een kans om dit te doen. En die story gaan oor, hulle het dit nie gedoen nie, want hulle wou nie. En die koning het die vuuroond 7 keer warmer gemaak, en hulle daar ingegooi. Maar toe hulle ingegooi was, was daar 'n ander persoon saam met hulle in die vuuroond. En hulle was nie eers, hulle klere was nie eens geskroei in die vuuroond nie. En toe hulle uitkom en die koning sien hulle is lewendig, toe vaardig hy wet uit om te sê, maar hierdie God wat hierdie man aanbid, hy moet aanbid word, hy moet gevolg word. En kan jy hoor in die story hoe bold hierdie manne was om nie hulle knie te buig vir enige ander God behalwe die Here nie. Daar is net een God, die God van Israel, wat hulle knie voor gebuig het. Nou hierdie story vertel vir my dat ons vandag, het ons vandag dieselfde boldness vir Jesus Christus. Nou ek wil gou vir jou lees wat hulle die koning geantwoord het in Daniël 3 vers 17 tot 18. En jy kan na hele story daar gaan lees. Hulle antwoord toe die koning vir hulle sê, maar aanbid my. Toe sê hulle, die God wat ons aanbid, kan ons uit die vuur het. Hy sal ons uit u mag bevry, u majesteit. En selfs al red hy ons nie, u majesteit, sal ons nie u gode vereer nie. Ons sal nie die goue beeld wat u gemaak het, aanbid nie. Dit is 'n boodskap van boldness, wat om te sê, die waarheid van die enige God, bly ek by staan. Ek sal nie my knie buig voor ander gode of die goue beeld wat die koning gemaak het nie. Ek sal nie my toelaat dat ek geïntimideer word deur onwaarhede en daarvoor buig nie. Ek staan by hierdie een waarheid. En kan ons dit dieselfde sê soos hierdie jong manne gesê het? Is jy bereid om regtig waar op te staan vir die waarheid van Jesus Christus en dit te leef? Nou, Jesus se waarheid is altyd uitnodigend vir almal. Almal is welkom om na hierdie waarheid toe te kom. Dit vertel van God se lewende woord en water. Dit vertel van dat hy is die goeie herder wat die enigste pad na God toe is. Sy waarheid is so strome van lewende waters wat jou dors les en wat maak dat jy met alles in jou dit wil deel met ander mense. Soos daardie vrou by die put, toe sy ontdek wie Jesus Christus was, het sy gaan vertel vir die hele klomp daar rondom haar. Dis wat die waarheid van Jesus Christus vir ons doen. Maar Jesus se waarheid draai nie doekies op nie, ons moet dit onthou. Dit speel nie speelietjies nie met die waarheid nie. Reg is reg en verkeerd is verkeerd, dit bly nog steeds verkeerd. Maar Jesus se waarheid maak gesond. Dit is salf vir die wonde. Dit is 'n lig in die donker. Jesus se waarheid red en maak heel. En dit is wat ons moet aanvas, maar hier kom die ander ding. Nie almal
aanvaar Jesus se waarheid. Want baie mense wat in die lig kom, ervaar die lig, maar omdat hulle duisternis uitkom na die lig toe, dit wat hulle verkeerd leef en doen, hou hulle nie van wat hulle sien nie, en hulle aanvaar nie die lig nie. So, Jesus nooi ons, hy nooi ons na die waarheid, maar sodra mense die waarheid kry, hou hulle nie daarvan nie, en wil niks te doen nie, met die waarheid nie. So nie allemaal wil by Jesus Christus bly nie, maar dit beteken nie, dat jy en ek moet nog steeds staan by die waarheid nie. Ons het nie nodig om die waarheid, met die waarheid te kompromeer met andere rondom ons nie. Paulus, Jesus kom en dan sê hy, juis oor wat sal gebeur, hoekom gebeur dit, dat mense nie die waarheid wil hê nie. Johannes 15 vers 18 tot 19 sê, as die wêreld julle haat, weet net dat hy my voor julle reeds gehaat het. As julle uit die wêreld ontstaan het, sou die wêreld julle as sy eiendom liefgehad het. Omdat julle egter nie uit die wêreld ontstaan het nie, maar ek julle uitgekies het uit die wêreld, daarom haat die wêreld julle. En dit is die rede hoekom hulle Jesus en dan die wat die, vir die waarheid staan haat, is omdat hulle nie, ons nie deel meer is van die wêreld nie en uit die wêreld uitgehaal het. Met ander woorde, ons is nog steeds in die wêreld, ons leef nog, maar ons is nie meer slawe en doeners van die wêreldse dinge nie. Ons is nou koninkrykskinders, ons is nou in die koninkryk en daarom leef ons volgens Godse koninkryk maniere en dinge wat hy wil van ons verwag. Maar ek wil vir jou weer vraag, vir watter waarheid staan jy vandag? Staan jy vir die waarheid? Het die drie manne het bely dat hulle glo nie een, hulle geloof nie een graad sal afwyk van wat hulle glo nie. Hulle geloof en Godse waarheid was hulle lewe en pureteit. Nie die koning of die vuuroond kon hulle daarvan laat afwyk het nie. Maar as jy vandag vir die waarheid moet staan, en dit vaar van jou effort, dit vaar dalk selfs jou lewe, dit vaar dalk dat jy alleen sal staan, kan jy nog steeds vir hierdie waarheid staan. Is hierdie waarheid waarvoor jy staan? Jesus Christus, soos Paulus gesê het, as die gekruisigde, of kleer jy hierdie waarheid in, om aan te pas en mense se ore te streel, of nie op mense se tone te trap, sodat hulle seer gemaak word, of dat jy gekonfronteer moet word nie, of is jy bold genoeg nog, om te staan vir hierdie waarheid, Jesus Christus. Ek wil jou uitnooi, al kost dit jou wat, om nie terug te tree, van hierdie een waarheid, as Jesus Christus nie. Laat ons dit leef, laat ons dit praat, in diens van Jesus Christus, in liefde, so dat die waarheid altyd uitnodigend sal wees na ander toe. Dat dit sal een bron van wees van vervulling soos water, maar dat die uitnodiging altyd daar sal wees. En mag dit dan elkeen se keuse wees, of hulle dit sal vat of nie. Maar mag ons bly by die waarheid, en alleenlik die waarheid, en laat ons nie kompromeer met die waarheid, of het aanpas, sodat het aanvaarbaar sal wees nie. Want, 'n aangepaste waarheid,
of gecomprimeerde waarheid, red nie, maar alleenlik die waarheid van Jesus Christus red, maak heel en gesond. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons die waarheid kan ken, dat ons die waarheid mag hê in ons lewens, in ons manier, en mag ons soos hierdie drie manne van Daniël bold wees om vir die waarheid te staan. Jesus Christus en alleenlik hy as die gekruisigde, maar omdat hy ook opgestaan het uit die dood, het ons daarom 'n saak, het ons daarom 'n story, het ons daarom 'n goeie nuus om te gaan vertel. Mag ons bold wees om dit te leef en te praat daar waar ons beweeg. En ek dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.